you see it. That's out. Dankie hoor, is klaar. Is klaar, dankie. Dit sit hom in as die laaste een. Dankie seun. Dankie. Ah!
Sy. Die kleintjies het al die sous op gedink. Ja. Wat wil jy? Vark of 'n lepel of wat? Ek sal 'n vark vat. Wat ek nie aan die kant vat wat jy eet nie. Kom ons proe. Al die sous is weg, opgedruk. Ja, deur die sous kleintjies. Goeie genade, dit is lekker. Hanter proe hier so. Hanter proe nou by mama. Hy sê ook is lekker. Sjoe, dit is baie lekker hoor. Kom ons probeer om. Dit is lekker hoor. Hier so. Hallo? Dit is een broodje. Sjoe. Huis neem. Dig neem. Weet jy wat laat het my denk? Een skons. Maar
Nie een droe een nie. Ja, hy het nou al die sousies opgedrink. Dis hoekom hy nie droog is nie. Ja. Ek gaan so maak. Ja. Hier is al die dier is lekker hoor. Die geure. Ongelooflik lekker, maar... Een murgbeen. Ek wil hier so vir jou een lekker hapie maak. Proei hier. Vir my? Vir jou. Proei wat lekker. Goeie genade. Dit. Dit is baie lekker hoor. Ek is baie blij, hier is regtig baie lekker. Hy kan doen met nog bietjie saus reg. Ja man, weet jy wat, hy is nie droog nie. Hy lyk ook droog, maar hy is nie. Hier is hy klaar. Hier die kleintjies op hulle eie. Kijk hoe lekker het hy hier ingemaak. Baie lekker hoor. Een van die lekkerste disse wat jy al ooit gemaakt het, hoor. En jy het al lekker goed gemaakt. Maar kan proe, hier is ons kultuur. Is ons kos. Is ons kos hier, hier. Baie lekker. Baie lekker. 10 uit 10. Baie dankie.